Smartie Bybels vir oggend oop by Josua hoofstuk 2 Josua hoofstuk 2 In die reeks waarmee ons besig is, is, ons is besig om te kyk na die trou van die Here, die versorgende hand van die Here, die kosbaarheid hoe die Here sy volk gelei het, Israel in die Ou Testamentiese dae. En dit is die kerk van die Ou Testament. Terwyl ons in die Nuwe Testamentiese bedeling leef, is daar geen verandering in die godheid nie. Steeds lei hy ons en bewaar hy ons en gee hy vir ons nuwe hoop in onsekerde tye, in tye van bekommernis, in tye van onsekerheid. Dan val die tyd wat ons vandag aan leef. Vir ons saamlees, kom ons bid saam. Almagtige en barmhartige God, Here, dankie dat ons weet. Ons maak die Bybel oop nie hopeloos nie, maar in hoop dat u hier die woord sal spreek genoeg vir vandag. Ja, hier op hierdie eerste dag van die week is dit vir ons geskikte dag, 'n dag waarin ons die opstanding gedenk, die oorwinning van ons Here Jesus. En waar ons ook in 'n tyd waar dit lyk asof niemand oorwin nie, graag wil hoor, Here, hoe staan ons saak vandag? Is daar vir ons hoop? laat u woord spreek en laat die gees dit kragtig by ons tuisbring laat ons verstand verlig en verhelder word om te hoor wat u vra dat ons kan sien wat u sê in duidelike taal in Jesus naam bid ons dit amen Josua hoofstuk 2 vanaf vers 1 'n baie bekende gedeelte, die intog in die beloofde land het begin. En wat ons raak sien in Josua 1 is die leierskap word bevestig en die oorwinnings is op pad. Want Jerigo sou die eerste plek wees wat genader word. En die Here laat Israel intrek deur die Jordaan trek, maar voor dit iets van 'n verkenning, want ons gaan daarvan lees in vandag se gedeelte in hoofstuk 2. Dis die agtergrond Vers 1 Josua 2 Daarop het Josua die seun van Nun uitsit hem in die geheim twee manne as verkenners uitgestuur en gesê Gaan bekyk die land en Jerigo Hulle het toe gegaan en in die huis van 'n hoer met die naam van Rahab ingekom en hulle het daar gaan slaap En toe daar aan die koning van Jerigo gesê is kyk manne En die kinders van Israel het vandag hierheen gekom om die land te verken. Stuur die koning van Jerigo na Ragab om te sê: "Lewer die manne uit wat na jou gekom het, wat in jou huis ingegaan het, want hulle het gekom om die hele land te verken." Maar die vrou het die twee manne geneem en hulle weggesteek. En sy het gesê: "Seker die man het na my gekom, maar ek het nie geweet waar hulle vandaan was nie." Into die poort met donker gesluit moes word, het die manne uitgegaan. Ek weet nie waar die manne heen gegaan het nie. Jaag hulle gou agterna. Want jy sal hulle inhaal. Maar sy het hulle op die dak laat klim en hulle weggesteek onder die vlasstoppels wat op haar dak oopgegooi was. Die manne het hulle toe agternagejaag in die rigting van die Jordaan na die druwe en die poort het hulle gesluit nadat hulle vervolgers uitgegaan het. En voordat hulle gaan slaap het, het sy op die dak geklim na hulle toe en aan die manne gesê: "Ek weet dat die Here die land aan hulle gegee het en dat die skrik vir julle op ons geval het en dat al die inwoners van die land vir julle bewe. Want ons het gehoor dat die Here die water aan die Skelfsee voor julle by jul uittog uit Egipte laat opdroog het en wat julle en dat jy, en wat julle die twee konings van die Amorite Sion en Og oor kan die Jordaan aangedoen het dat julle hulle met die banvloek getref het toe ons dit hoor het ons hart gesmelt sodat daarby niemand enige moed meer oorgebly het teenoor julle nie want die Here julle God Hy is God in die hemel daarboue en op die aarde hieronder. Swear dan nou tog vir my by die Here dat terwyl ek aan julle 'n guns bewys het, julle ook aan my familie 'n guns sal bewys. En gee vir my 'n betroubare teken dat julle die lewe van my vader en my moeder en my broers en my susters en almal wat aan hulle behoort sal spaar en ons siele sal red van die dood. Toe sê die manne vir haar mag ons siel in julle plek sterwe. As jy hulle nie hierdie saak van ons bekend maak nie, dan sal ons, as die Here ons die land gee aan jou guns en trou bewys. Daarop het hy, verskoning daarop het sy hulle met 'n lyn deur die venster laat afsak, want haar huis was in die stadsmuur ingebou sodat sy aan die muur gewoon het. En sy het vir hulle gesê: "Loop die gebergte in, dat die vervolgers julle nie aantref nie. En steek julle daar 3 dae lank weg totdat die vervolgers teruggekom het. Daarna kan julle dan verder gaan. Toe sien die manne vir haar: Ons sal ontslaaw wees van hierdie eed aan jou wat jy ons laat sweer het. Kyk, ons as ons die land inkom, moet jy hierdie gedraaide rooi lyn waarme jy ons laat afsak het aan die venster vasbind. En jy moet jou vader en jou moeder en jou broers en jou hele familie by jou in die huis versamel. Elkeen wat dan uit die deure van jou huis buitentoe gaan, die se bloed sal op jou hoë wees en ons onskuldig. Maar elkeen wat by jou in die huis sal wees, die se bloed sal op ons hoë wees ingeval 'n hand teen hom is. Maar as jy hierdie saak van ons bekend maak, sal ons ontslaaw wees van die eed aan jou wat jy ons laat sweer het. Daarop sê hy: "Soos jy sê, is dit goed." En sy het hulle laat laat gaan en hulle het weggegaan. En sy het die rooi lyn aan die venster vasgebind. Hulle het toe weggegaan, in die gebergte gekom en daar 3 dae lank gebly totdat die vervolgers teruggekeer het. Want die vervolgers het op die hele pad gesoek maar niks gekry nie. Die twee manne het toe weer van die gebergte afgeklim en deurgegaan en by Josua die seun van Nun gekom en hom alles vertel wat hulle ondervind het. Verder het hy vir Josua gesê, het hulle vir Josua gesê, "Sekerlik gee die Here die hele land in ons hand. Ja, al die inwoners van die land bewe selfs vir ons." Gelyk is aan ons Here Jesus Christus, die hele gedeelte sal oorhoofs in behandeling geneem word in die prediking. Déjà vu. Die term van ek was al vroeër hier gewees het pas plaasgevind. Twee verkenners moet die land binne gaan terwyl twee verkenners saam met 10 ander 12 verkenners dit al 'n vorige keer gedoen het. Wat gaan hierdie keer die verslag wees? Hoe sal die Here hierdie keer voorsien? Want ek was al hier gewees en ek kan dit onthou. Soos gister. So Jesus sê ons was al hier. Ek stuur hierdie keer 2 verkenners die land binne. Geliefdes, wanneer ons 'n verkenning moet doen van wat om ons aangaan of dit veilig is om voort te gaan. Manne wat in die in die oorlog was, sou dit baie goed onthou die werk van verkenners. Die Boereoorlog het gewys die werk van verkenners. 'n Verkenner se taak is om te gaan kyk wat staan ons te doen? Hoe moet ons voorberei? Hoe lyk die vyand? Wat sê die vyand het ons selfs in Dawid se geval gesien in tye wat hy in oorlog gegaan het. Wat staan vir ons te doen? Wil Josua bepaal. Die volk van Israel het Of reeds iets van 'n oorwinning beleef? Ons het in hierdie gedeelte raak gelees van konings met die name van Sion en og. Toe Israel by die Jordaanrivier kom, dis nou aan die ander kant van die beloofde land. Is daar reeds oorlog gevoer? Want Manasse moes aan daardie kant van die rivier 'n tuis te kry. Die Here het vir Israel aan beide kante van die Jordaanrivier grond beloof. En daarom was daar al reeds se oorlog gevoer en die Here het al reeds die beloofde land aan die ander kant van die Jordaan gegee. Isarel raak lees in die res van die geskiedenis die halwe stam van Manasse. Die helfte van die stam Manasse bly aan die een kant. Die ander helfte bly aan die ander kant. En deshoekom die term halwe stam van Manasse sal voorkom blote loops net om te noem oor waarom daar al reeds se oorlog was. Maar wat die Here al reeds gedoen het vir Israel in hierdie nuwe geskiedenis van intog in 'n beloofde land is alreeds 'n saak van hoop. Dis 'n saak van hoop, dis 'n saak van sekerheid. Want die Here het vir Moses gesê kyk na die land wat ek beloof aan die einde van Deuteronomium. En, en as hulle die beloofde land binne gaan alreeds hier in die eerste dele voor die Jordaanrivier word die die ingang van die land 'n sekerheid Wanneer die Here reeds die eerste twee konings se lewe met 'n banvloek, met ander woorde vernietiging van die ongeloof. En jy moet Josua se geskiedenis en in die intog van die land ook sien in dieselfde lyn. Die, die Here kom en hy sê, "Dis verby met die ongeloof van die land Kanaan." God kom woon in Kanaan. God maak seker geloof word gevestig in Kanaan. Niks anders is daar voor plek nie. Net God sal hier woon en Israel sal die getuie wees van God se inwoning in hierdie land. Dis die sekerheid wat hierdie geskiedenis gee. Twee verspieders word die land binne gestuur om te gaan kyk wat staan ons te doen. Joshua se opdrag. Hy sê vir hulle, gaan kyk hoe dit is. Verkyk of eens een sê gaan betuig die land en Jerigo. Hoekom Jerigo? Jerigo sal die eerste plek wees wat getref moet word. Jerigo lê so in die middel van die land. En dit is nodig dat die sentrale inval soos wat Joshua gestruktureer is, sal begin. In die sentrale dele sou eers begin word dan in die noorde en dan in die suide tot en met Oosdiek 13 sou ons hierdie geskiedenis lees. Dit is belangrik dat ons sien dat die Here die sentrale deel eers sal aanval. En Jerigo sal die teikenstad wees. Nou daardie vernietiging van Jerigo word beskryf in Josua 6. Waar die volk op 'n kragtige wyse sonder om 'n vinger te veroer die mure laat intuimel. Hulle volg 'n geloofsdaad. Hulle stap En die Here breek die mure af. Geen Israeliet het die mag gehad nie, maar dit is aan deur God in hulle bewerk om daar te wees en die land word aan hulle gegee, maar die Here veg elke geveg. Here die Here veg elke geveg. En wanneer die verspieders uitgestuur word, word hulle in die land ingestuur. Hulle kom by Jerigo, hulle vind 'n vrou met die naam van Rahab. Sy is 'n prostituut. Nie die betroubaarste persoon wat jy dan vind nie. In gesag of in status was Rahab nie sterk of 'n leier nie. Sterk persoon of 'n leier nie. Sy was van die laagste klas mense wat in Jeriko was. Dis wie sy was. En dis waarskynlik waarom hulle by Rahab wil tuisgaan. Want dit sou die minste aandag trek. Maar op 'n of ander wyse het die inligting versprei dat die verspieders ingekom het in die land en tuis gekom het en by Ragab verby is. En dit het, het nie lank geneem nie. Kinders, dit het, het nie lank geneem nie. Toe weet die koning van hierdie stad dat hierdie manne hier was. Nuus versprei vinnig. En 'n konfrontasie, 'n baie ongemaklike konfrontasie lê vir hierdie vrou voor. Was nie veel hoop vir haar om te bly lewe nie want as jy 'n vyand huisves in jou huis en daar's oorlog omstandigheid en jy laat toe dat hierdie mense inkom en uiteindelik gaan hulle leed bring aan die stad dan maak hulle vir jou dood. Vraag of was dit lewensgevaarlik om te doen wat sy gedoen het? Sy kom, sy sê felle sy weet nie waar hulle is nie. Hulle was daar, maar hulle is weer weg. Dis haar storie. Sy sê hulle is uit vooruit die hek toe is van die poort. En hy sê waarheen hulle gevlug het. En hy sê vir hierdie mense ek weet nie waar die manne heen gegaan het nie vraag 5, vers 5. Jaag hulle gou agterna want jy sal hulle inhaal met die hoop dat die leer sou weggetrek dat die weerbare manne sou weggetrek agter hierdie manne aan op soek na 'n spesifieke teken en dat dit veilig sou wees vir die man omwel die stad kon verlaat. 'n plan werk toe uit. Sy laat hulle afsak deur die venster. Maar voor dit gebeur vra sy vir hulle 'n baie spesifieke vraag. En sy gee 'n baie spesifieke getuienis. 'n Getuienis wat 'n mens laat sidder want daar was niemand in Jerigo voor hierdie manne daar aangekom het nie. Nie een nie. Nie een Israeliet het aangekom nie. Nie boodskappers is vooruit gestuur nie. En tog leef daar 'n bepaalde angs en vrees in die stad Jerigo. Ons lees. Sy sê aan die manne vers 9: Ek weet dat die Here die land aan julle gegee het en dat da die skrik van julle op ons geval het en dat al die inwoners van die land vir julle bewe. Wie is Israel? Wie is Israel nou eintlik? Ons lees dieselfde saak hier wat ons hier lees in die tyd toe Biliam 'n vloek moes uitspreek oor Israel. Want Balak was bang, bevrees en beangs. Moab was bang vir Israel. Want die vrees van die Here, die, die angs wat die Here op hulle geplaas het, was ook op hulle. En nou mense in 'n land is bang. Hulle het gebewe. Nuus het versprei van sake wat vooraf gebeur het. Want Israel is uit Egipte nie sonder 'n groot gebeurtenis nie. Die Tienpla het oorgespoel en die inligting daarvan het gekom op die ore van veel ander mense. En ander volke want die oorwinning oor Egipte was 'n geweldige slag vir Egipte en dit het regbaar geword dit het hoorbaar geword vir ander volke dit het hoorbaar geword vir ander mense ons het gehoor vers 10 dat die Here en in ons vertaling is dit aangedui met vier hoofletters dis die naam van die verbondsgod Yahweh wat aangedui word in Hebreëus Ons het gehoor dat die God van 'n verbintenis met Israel, dat die God wat hulle uitgelei het met 'n sterke hand en uitgestrekte arms soos dit genoem word stel. Dat daar die God wat met Israel 'n verbintenis gesluit het, dat jou God wat homself Jahwe noem. Wat hys met jou verbind Israel dat hierdie God die water van die Skelfsee voor julle by jul uittog uit Egipte laat opdroog het en wat julle die twee konings van die Amorite se Sion en Og oor kan die Jordaan aangedoen het dat julle hulle met die banvloek getref het dat Egipte se neerlaag en die konings van die Amorite se neerlaag aan ons ore gekom het op die wyse die kragtige wyse waarop hele God met wie jy 'n verbintenis het en wie wat hy met julle het dat hierdie God platvee voor hom wat hy wil en wie hy wil wat nog nie gebeur het nie is dat die Jordaan ook oopgeklou sou word dat die Jordaan sou droog word aan die een kant en dat 'n muur van water sou bly staan dat die Jordanin vloed is. 'n Herbevestiging van die nie net die see wat oopgeklou is nie, maar die Jordan invloet sou stil staan sodat Israel droogvoets kon deurloop. Lees dit in hoofstuk 3 van Josua. Want die Here beherbevestig is nie maar net 'n unieke gebeurtenis by die Skelfsee nie, Israel staan vas en weet en weet seker ek is julle God. Ek het julle uitgelei uit die land van slawerny uit Egipte. Ek lei julle in die land wat ek julle beloof het, julle vaders beloof het, Abraham en Isak en Jakob met 'n verbond wat ek gesluit het. Ek maak dit vas, ek maak dit seker. En laat almal dit hoor. En daar's die woord evangelie. Wanneer ons sê hierdie evangelie is net 'n Nuwe Testamentiese saak, dan is dit nie die waarheid nie. Die blye evangelie word verkondig wanneer die blye boodskap van die die God van Israel wat verlos. Nie net uit Egipte verlos nie. In die woestyn verlosse die hand van Egiptenare. Verlos dat daar deurgetrek word deur die see. Verlos dat daar 40 jaar geswerf kon word in die woestyn en dat die Here steeds verlos van daardie omswervinge. Dat hy hulle lei tot hier, verlos van die konings van die Amorite en die grondgebied verseker wat hy aan hulle beloof het met 'n eed, met 'n belofte wat net deur God gemaak kon word. En nou staan hulle hier, vooraan van die deurtog in die Jordaan, verspieder's gaan die land binne. En 'n vrou sê: Ons weet wie jy is. Ons weet wie jy God is. En ons is bewerrig vir hom. Ek is benoud swaar ek hier is. En ek vra julle een guns. Vandag het ek vir julle probeer help. 'n Guns om julle probeer bewys. Onthou my. Dit is net my nie, nie net my nie. My huis, my familie. dat die dag toe die dag as jy hier kom om hierdie stad ook te tref soos die konings aan die ander kant van die Jordaan dat jy genade sal bewys aan ons my en my huis ons weet wie jy is vers 11 sê sy Do ons dit hoor wat hoor dit wat jy gele gedoen het deur julle god het ons hart gesmel het sodat daar by niemand enige moed meer oorgebly het teenoor julle nie want die Here weer eens die verbondsgod van Israel julle god hy is God in die hemel daarbo en op die aarde hieronder Geliefdes as die ongelowiges die aanbidders van valse gode besef daar is net een god wat werklik mag het oor alles. In die hemel en op aarde. En ons beleef 'n vervolging van die Christelike kerk in tye soos hierdie. Want dit is skerkegeboue moet leeg staan. Elektronika moet die werk doen. Want die boodskap sal eenvoudig nie stil word nie. Want dieselfde God wat Ragab en die inwoners van Jeriko laat bewe. Laat vandag nog hierdie wêreld bewe. En daar's 'n tyd en 'n uur en 'n dag wat sal kom vir die wêreld en hulle bewe daarvoor. Hulle probeer dit wegdryf, hulle probeer dit wegstoot maar die uur kom. En daar is geen muur wat hom sal keer nie. Daar is geen vyand wat voor ons sal bly staan. Die geleesgerus Openbaring in die opmars op die vlakte van Megido waar niemand waar niemand sal kan kom en die Here oorwin nie. Want deur die swaard van sy mond sal hy self oorwin. En dis die boodskap van die Ou Testament wat deurloop tot by die Nuwe Testament wat deel loop tot die verwagting van die koms van ons Here Jesus. Want dieselfde angs wat hierdie manne en vroue in Jeruselem in Jeruselem en Jerigo beleef het, word vandag nog beleef deur die wêreld daar buite. Die maklikste manier om vandag hierdie wêreld te trotseer is om te sê, ag, julle God bestaan nie. Ek glo in 'n God, maar dit is nie noodwendig jou God nie. Ons gloms maar eintlik maar almal dieselfde word ook as 'n valse leer verkondig. Geliefdes, dit is nie waar nie. Ons staan in 'n tyd en 'n uur en 'n dag waar ons geloof vir ons belangrik is. En nee, ons ontbid nie almal dieselfde nie. Ons aanbid nie dieselfde God nie. Ons glo nie in dieselfde valse gode nie. Dit is doen nie. Ons staan voor die Here wat God is oor hemel en aarde. En ons staan voor hom as aanbidders. En ons getuig voor hom hy alleen lewe. Daar is niemand soos hy nie. Daar is nie een nie. Wanneer die slag by Jerigo plaasvind waar daar vir 'n week lank rondom die stad gestap is een keer elke dag. En op die laaste dag sewe maal, 'n volmaakte getal. 'n Volmaakte keer. En die muur is stort en mekaar. En Joshua, na sy belofte, ons sal hierdie vrou onthou. Waar moet sy wees? Waar moet haar gesin en haar familie wees in dieselfde vertrek? Die verspieder sê vir haar: As jy toelaat dat iemand uit haar vertrek uit is en hulle sterf, is die bloed op jou. Luister na hierdie woord. Daar's een plek van beskerming, die plek wat die Here bewaar. Geliefdes, daar's net een plek van beskerming wat die Here bewaar. Dis die plek wat hy gekies het om te bewaar. Hy het sy kerk bewaar van die begin af. Hy het sy kinders bewaar van die begin af. Is een plek. Die plek waar die Heilige Gees inwoon, dis waar die Here beskerm. Dis hoe hy vandag ons beskerm. Ons kerk is in verstrooiing. Mense staan vandag in elkeen in sy eie woning. Ons is nog weer verstrooi. Versprei. Dis vir ons is. Want die Here het ons bymekaar gebring onder Christus. Hy het ons bymekaar gebring met plek waar hy teenwoordig sal wees. Ek is met julle tot aan die einde van die wêreld. Daarom kan ons die evangelie bly glo en daaraan bly vashou. Daarom kan ons met hoop en sekerheid en vastigheid staan waar ons staan. Terwyl die wêreld rondom ons in angs leef, weens vrees vir siekte, vrees vir vryheidskap, vrees vir vervolging. Ons kan vashou in die Here. Want daar's geen vervolging groot genoeg om te keer dat die Here se woord sal uitgaan nie. Daar's geen vervolging groot genoeg wat sal keer dat die Here sy kinders bewaar nie. Die magtige land van Kanaan met al die verskillende volke en al die magtige konings kon nie standhou voor die Here nie. Vergeet wie wie Joshua was. Vergeet wie hy as leier was. Hy was maar 'n instrument in die hand van die Here. Dis die Here wat God is oor hemel en aarde wat regeer. Dis die God wat die, die God is oor hemel en aarde wat oorwin. Dis hierdie God wat oorwin. As Christus aan die kruis uitroep dit is volbring, dan is dit die koning wat sê ons het gewen. Christus het oorwin. En wanneer die boosheid nog probeer en laaste styp trekkings doen in die wêreld waarin ek woon, Dan hoor ons net een ding. Christus het reeds oorwin. Soos Paulus dit verwoord in Romeine 8. Ons is meer as oorwinnaars deur Christus. Daar is niks wat kan skade maak of wat kan kom tussen ons en God. Want Christus het oorwin. Laat ons in die oorwinningslied van die Romeine 8 lief Ek lewe, ek leef ek tot eer van die Here. Dis eintlik in Romeine 6. Verskoning, een van die ander hoofstukke van Romeine. Want ek leef tot eer van die Here en ek sterf tot eer van die Here want ek behoort aan die Here. En hierdie behoort maak die wêreld waarin ons leef 'n vreeslose plek. 'n Angslose plek. Want ek staan nie onder die toorn en die straf van die Here nie. Ek is sy kind in 'n wêreld wat graag vyandskap smee onder mekaar teenoor die kerk en die Christen van vandag. En dis nie van die siekte is nie. Dit is die gesindheid van die wêreld wat wil dooddruk al wat stem is vir Christus. En ja, so afsondering of 2 is mos tydelike maatreels wat menniet weer en weer terugkom. Dis ons uiteindelike matriels wat versprei dat dis die gevaarlikste plek om te wees. En ons glo dit al. Ons dink dis die gevaarlikste plek om te wees. Nie enige ander plek nie, maar die plek waar die evangelie verkondig moet word. Mag die Here ons van hierdie angs verlig. Mag die las wat op ons druk verlig word deur Christus wat die juk reeds gedra het wat die swaarste gedraai het van wat gedra kon word. En mag ons uit sy vreugde besef. Ons staan vandag soos verspieders en kyk na die wêreld. Ons hoor die stem van die verspieders. Ons hoor die Here het reeds voorsien. Luister na nog 'n verspieder wat weer vandag sê die Here het reeds voorsien. Maak nie saak wat die variant is nie. Maak nie saak wat die toestand is nie. Maak nie saak wat die getalle sê nie. Maak nie saak hoe die winter ervaar word nie. Maak nie saak hoe ons ons lewe rondom ons ervaar in enige ander omstandighede buite hierdie pandemie nie. Die Here is met ons en niks of niemand sal standhou voor hom nie. Daarom kan ons vashou met ons wese. Ons kan dit ook bid, ons kan dit bely en ons kan dit glo. Die Here is ons God en daar is niemand soos Hy nie. Mag die Here opnuut in hierdie dag en tyd en uur ons naby wees. Mag ons saam met dit wat in Josua gebeur het opnuut besef. Die Here het ons onthou. Hy het ons nie vergeet nie. Ons het dit nodig gehad vir 'n teken wat hang dat ons huis gered moet word nie hy het self die teken kom hang hy het self die gees kom gee hy het self sy kinders kom bevestig dat hy ons God is hy het dit klaar kom doen laat ons leef van uit hierdie wonderlike raamwerk van God se grootheid en genade en laat ons opnuut besef daar is een Here daar is een God daar is een sekerheid daar is een vastigheid mag ons nooit vergeet dat hy reeds aan ons bevestig het nie. Hy is die God wat oorwin. Amen. Ons bid saam. Almagtige en barmhartige God, baie dankie Here dat u voorsien het ook in elke dag. Ons dankie vir wat u doen. Hoe u voorsien. Hoe u ons daaglikse behoeftes aanspreek hoe jy doen wat ons nooit kon dink nie en hoe jy steeds voorsien in elke dag. Dankie Here. Ons prys U nou. naam en vra dat U ons die geloof sal skenk om waar ons in 'n toestand van bewygheid, beweringheid en vrees en angs sit, dat ons sal besef U is ons God en U is ons Here. Met U spring ons oor 'n muur. Met U sal ons obende storm want dit is U wat die God is van hemel en aarde. Ons sal deur dit al van doodskare weer gaan want U is met ons. Dis U wat ons beskerm. Dankie Here vir U goedheid en guns. Aan U die eer, aan U die dank, aan U die verlossing. Ons bid vir ons land. Ons bid vir die toestand wat tans heers. Ons bid vir genesing. Ons bid vir hoop. En ons bid vir sekerheid. En rustigheid. In Jesus Christus naam. Amen.